Free audio post-production by alphonic.com. Om gezond te bly, begin met die regte inligting. Welkom by Gesondheidsnuus met Dr. Ilana Joubert, jou gids tot beter gesondheid. Hier deel ons praktiese raad, die jongste mediese insigte en eenvoudige wenke om jou en jou familie se gesondheid te ondersteun. Van alledaagse gesondheidskwessies tot belangrike mediese deurbrake. Ons help jou om ingeligte besluite oor jou welstand te neem. Gesondheidsnuus met Dr. Ilana Joubert, jou gids tot beter gesondheid. Hallo, ek is Dr. Ilana Joubert, 'n diabetoloog van Cape Gate in Kaapstad. Vandag gesels ons oor 'n onderwerp wat baie vroue raak, maar waaroor daar nog heelwat onsekerheid is. Dit is menopause. Die vraag is natuurlik, hoe weet ek ek is in menopause? Menopause beteken letterlik dat 'n vrou se menstruele siklus permanent ophou. Medies sê ons menopause word bereik tussen min of meer die ouderdom van 45 en 55 jaar en wanneer 'n vrou vir ten minste 12 maande aaneen nie haar menstruasie gehad het nie. Dit is belangrik om te verstaan dat hierdie veranderinge oor 'n lang periode plaasvind en hierdie is die fase wat ons noem perimenopause. In hierdie tyd begin die vroulike hormone en veral estrogen af te neem en geleidelik te daal. En dit is te danke aan hierdie daling van hormone wat ons die simptome het wat 'n mens in menopause bevind. Die warm gloede, die tipiese hittegevoel wat oor jou liggaam spoel, dikwels gepaard met nagsweet, onreëlmatige menstruasie totdat ons uiteindelik amenorree sal kry, moegheid, swak slaap, gemoedsversteurings soos prikkelbaarheid en 'n depressiewe gemoed, effens angs. Sommige pasiënte het breinmis waar hulle sukkel om goedjies te onthou, konsentrasieprobleme en dan natuurlik gewigstoename wat 'n groot deel is, veral viscerale gewigstoename rondom ons maag en 'n droë vel, vaginale droogheid en 'n verlaagde libido. Dit is ook belangrik om te weet dat alle vroue nie al hierdie simptome sal hê nie en ook nie in dieselfde intensiteit nie. Moet ek getoets word om te bevestig dat ek wel in menopause is? In die meeste gevalle is toetse nie nodig nie en is dit wel 'n kliniese diagnose wat ons maak, behalwe as dit baie vroeë 40s is, vroeër as wat 'n mens sou verwag dat hierdie simptome aankom, dan is dit soms nodig om hierdie toestand te bevestig met bloedtoetse. Die vraag dan verder is, wat kan ek doen aan my menopause? Die mees effektiewe behandeling is hormoonvervangingsterapie, waar ons estrogen, progesteroon, soms alleen en soms in kombinasies in verskillende preparate aan pasiënte kan bied. Vir baie vrouens is dit 'n mees effektiewe behandeling vir warmgloede, sweet en ander simptome. Dit kan ook verhelp om beenverlies of osteoporose te kan voorkom. Hormoonterapie is egter nie vir alle vroue beskore nie en daarom moet dit altyd met 'n dokter bespreek word. Verder is daar nie hormonale behandeling wat ook kan help om veral die van die warmgloede en gemoedbeheer te neem. Sekere medikasie wat oorspronklik vir ander toestande ontwerp is, kan ons gebruik om hierdie simptome te verlig. Laastens, leefstylveranderinge speel 'n groot rol en ek sou hoop dat teen hierdie tyd van jou lewe jy al 'n gevestigde patroon van 'n gesonde leeftyd sal hê. Gereelde oefeninge 3 tot 5 keer per week, 'n gesonde eetgewoontes, slaapgewoontes en stresbestuur. Baie vroue ervaar ook dat hierdie tyd 'n geleentheid is om weer na hulle eie gesondheid te kyk. Dinge soos suikervlakke, cholesterol, bloeddruk en beensterkte. Die belangrikste boodskap wat ek vandag vir die luisteraars wil gee, is dat menopause is 'n natuurlike fase van 'n vrou se lewe. Dit beteken nie dat 'n vrou egter in ongemak deur hierdie fase van haar lewe moet gaan nie. As simptome jou lewe beïnvloed, praat daaroor met jou dokter, want daar is maniere om ondersteuning en behandeling te kry. En onthou, die vrou se menopause reis is uniek en die beste behandeling is altyd persoonlik aangepas vir elke individuele pasiënt. Dit was Gesondheidsnuus met Dr. Ilana Joubert, jou gids tot beter gesondheid. Free audio post-production by alphonic.com.